Oké, welkom weer so bij Alpha. Ek is hier bij Mertek. Ek het al gesien van Agri Mega Week af daai tyd en by Nampo en ooral. Ek het nooit gestop om te sien wat doen die ouens precies nie. En so kom ons kyk 'n bietjie, ons vind uit wat doen die manne. Hallo, ek is Andre. Hi. Hi. Arnold Lou, Mertek Cable and Wire. Gaan nou so, kabels en wire sê vir my. Verduidelik ons bietjie wat doen julle? Man, nommer 1 tel ons die ou onderzee telecommunicatiekabels op. Ja. En dan haal ons het mechanisch uit mekaar uit. En kom so om, dat ons net een bietjie kyk daar so. Dis reg. Dan haal ons het mechanisch uit mekaar uit. En kan eindelijk mooi sien hier op die prentjie achter my. Daai staalgedeelte wat in die middel van die telecommunicatiekabels het, is gewoonlik die staalkabel wat ons bemark vir beeskrale onder andere. Ja. En ook om haalnette op te sit. Dan, boombehalwe dit is daar ook van die kabel wat in vlakker water lê. En die kabels word met staal bedek of beskerm teen onder andere visnette en ankers van skepe. Ja. En van die staal draai ons gewoonlik ankers, soos jy hier kan sien, wat aan die einde van rye, bijvoorbeeld in vruchteboorde of wingerde gebruik kan word, of by een gewone heining om die hoekpale te anker. Dan saam moet dit, en net wil ek bijvoeg dat hierdie staal gewoonlik klaar gegalvaniseer ook is. Is hy nog met hy is klaar gegalvanise. Ja. Mooi man. En dan daar is ook dinner weergawe van die staal wat die diepseekabel beskerm, wat ook reeds gegalvaniseer is. En dit druk ons dan riffeltjies in en bemark ons as dropperkies om heiningdraad te span. Nou, het sê vir my, ek neem aan, hy is dan een goedkoper as een gewone dropper en die type van. Ja, ons bemark hierdie dropperkie vir R6 dropperkie vir 1.2 meter lengte. Ja. En soos hy nou langer raak, so raak hy nou bietjie dierder. Raak hy bietjie dierder, maar ek meen, hy is ook klaar gegalvaniseerd. Hy is ook klaar gegalvaniseerd. Dan doen ons ook offset brackets, wat vir ons gebruik, specifiek in die Karoo en Suid-Vrystaat, die ons wat meer kleinvee boer, wat hulle drade wil elektrificeer teen jakkalse of predatore. En hierdie offset bracket is ook reeds gegalvaniseer. En ons doen al die verskillende lengtes en weergawes van offset. Okay, maar die offset bracket in termen van hoe werk hy dan? Ek gaan op jou daar by die heiningkie wys. Asseblief, wys my hoe werk hierdie besigheid. Laat ons sien. So, ons het 'n apparaat gekoop een jaar terug. Van hierdie kant om. Waarmee ons hierdie offset brackets maak. En dan haak jy om die hakkie werk basis so. Daar kom oor 'n draaikie. Daar haak jy om in. En dan sit jy daar mooi vir jou in die draad en dan kom jou elektrische draaikies kom nou bijvoorbeeld hierdeur en jou gronddraaikie hierdeur. Mooi man. En as die predator nou aan die lewendige draaikie en die gronddraaikies raak, dan skok het om en dan hopelik kruip jy nie onder deur die draad. So, dit sê soos 'n ja, makeshift en ek, ja, koste effectief. Dis reg, ja. En dan nou die kabelstal kabels waarvan ek vroeger gepraat het, wat uit die middel van die diepsee telefoonkabel uitkom. Ons het een 5 mm kabeltje wat ons so vir R2.50 een meter bemark. Een 6 mm kabeltje vir so R3 een meter. En dan een 7 mm kabeltje ook vir R3 een meter. En hulle gebruik is nou maar basis beeshuimings? Beeskrale en dan gebruik jy ons ook dit om oor die, vir die oprichting van haalnette en vruchteboorde. Ja, want daar kan nogal, want daar is een dierjobie. Heel te maar recht. En soos ek vroeger gesê, dan ook die ankers wat nie wat die anker van 'n ry kan gebruik word en of by die hoekpale om die hoekpale te anker in die grond. So jy kan sien is dit 'n baie goeie versinkte produk. Ja, so roes is wat hom baie goed beskerm spesifiek in gronde waar daar baie soutte en goeters teenwoordig is, dat hy nie afroes nie. En dan het ons ook verskillende dikte staaldraad. Die draad is natuurlijk nou nie gegalvaniseer nie, maar as 'n ekonomiese alternatief is daar ook baie ouens wat belangstel en wat dit reeds gebruik. So julle is sommer 'n one-stop shop, enige iets om heining gewys. Heeltemal reg. En dan wat ons ook doen, hierdie 1.2 mm draaikie. Ja, baie kleintjie. Sit ons deur 'n induksieproses en dan kry jy hierdie swart gegloeide draad of miskien beter bekend as black annealed wire. Ja. En dit kan jy dan gebruik vir 'n bindraaikie, soos jy kan sien, hy buig baie lekker, so jy hierdie dropperkie byvoorbeeld het ek hier met ons bindraaikie vastgebind, soos jy kan sien die riffeltjie van die dropperkie maak, ja. Die draad die gly op die dropperkie nie. So ja, as julle enig iemand belangstellende ekonomiese alternatief in die landboubedryf, kontak ons gerus. Mertek! Ja, en ons waardeer het natuurlijk as boere ons skakel en ons kan uitkom en saam met die boere behoeftebepaling doen en dan besluit hoe ons die produkte kan aanwend tot sy voordeel op die plaas. Baie mooi, 100. Ek sit julle details ook sommer hier op. Baie dankie. So.
Ja, dis Mertek. Kijk gerust, ons is dan weer terug.